Baie welkom by nog 'n wonderlike geleentheid wat ons het om rondom die wonderlikste boek wat daar is te kan gesels, die woord van die Here. En my naam is Dominee Roan van Vieren van die Evangelies Gereformeerde Kerk hierso in Jeffreys Bay, en dit is dan vir my weer eens 'n besondere voorreg om u in hierdie dag met die woord van die Here te kan bedien en om u ook daardeur te kan bemoedig. En ons skriflesing vind ons in hierdie dag in 1 Petrus hoofstuk 4, 1 Petrus hoofstuk 4, en ons gaan saam lees vanaf die 12de teksvers. Ek lees graag vir u. Geliefdes, verbaas julle nie oor die vuurgloed van vervolging onder julle wat tot julle beproeving dien asof iets vreemds oor julle kom nie. Maar namate julle gemeenskap het aan die lyde van Christus, moet julle bly wees sodat julle ook by die openbaring van sy heerlikheid met blydskap kan jubel. As julle beledig word oor die naam van Christus, is julle gelukkig omdat die gees van die heerlikheid en van God op julle rus. Wat hulle betref, word hy wel gelaster, maar wat julle betref, word hy verheerlik. Want niemand van julle moet ly as moordenaar of dief of kwaadoener of as een wat hom met die sake van 'n ander bemoei nie. Maar wanneer iemand as 'n Christen ly, moet hy hom nie skaam nie, maar God verheerlik in hierdie opsig. Want die tyd is daar dat die oordeel moet begin by die huis van God. En as dit eers by ons begin, wat sal die einde wees van die wat aan die evangelie van God ongehoorsaam is? En as die regverdige nauweliks gered word, waar sal die goddelose en die sondaar verskyn? So laat dan ook die wat volgens die wil van God ly, hulle siele aan hom as die getroue skepper toevertrou met goeie dade. Nou ons is al die laaste paar woensdae as ons besig met die gedagte van moeilike lesse en moeilike tye, en gaan ons dan vandag bietjie verder aan om oor hierdie gedagte te gesels. Nou daar is moeilike lesse wat daar is om te leer. Partykeer is dit moeilike lesse want dit is vir ons moeilik om hierdie dinge te begryp, want ons mens wil teen moeilike omstandighede gaan, maar daar is lesse wat ons as kinders van God kan leer dan ook binne die moeilike tye. Ons het gekyk na die eerste les, is as Christene moet ons moeilike tye verwag. Die woord leer vir ons in 1 Petrus 4 vers 12, geliefdes, verbaas julle nie oor die vuurgloed van vervolging onder julle, wat tot julle beproeving dien, asof iets vreemds oor julle kom nie. So as die moeilike tye kom, moet jy nie verbaas nie, dis nie iets vreemds nie. Verwag dit, kind van God, want die moeilike omstandighede gaan verseker daar wees. Die vorige woensdag het ons gekyk na die gedagte, as Christene moet ons onsself verbly in moeilike tye. Dan 1 Petrus 4 vers 13 tot 14 kom daardie gedagte 4 keer voor in daardie 2 verse, dat ons moet verbly, dat ons gelukkig is, dat ons kan jubel as die moeilike omstandighede kom. Hoekom? Want ons kan ons verbly in die moeilike tye, want dit bring ons nader aan Jesus, dit bring ons in 'n dieper verhouding met Christus. Ons kan ons verder verbly in moeilike tye, want dit maak dat ons kan uitsien na die wederkoms. Dit maak dat ons 'n afwagting het vir Jesus wat sy kinders gaan kom haal, wat ons gaan kom verlos van hierdie lewe en van hierdie verdrukkinge en van hierdie benoudhede waarin ons onsself bevind. En het ons ook gesien, ons kan bly wees, want as ons in moeilike omstandighede is, dan kom die krag van die Gees van God meer en meer te voorskyn. Vandag gaan ons dan verder om te kyk na nog 'n les wat ons kan leer in moeilike omstandighede, nog 'n moeilike les wat ons kan leer in moeilike omstandighede. En hierdie is, as Christene moet ons onsself ondersoek in moeilike tye. Dit is 'n geleentheid wat ons het om onsself te ondersoek. As daar dinge gebeur, moet ons stil raak en ons moet kyk na ons lewens, na sekere vrae wat ons onsself moet afvra, en hierdie vrae sien ons dan vanuit hierdie gedeelte wat ons dan saam gelees het. En vriende, ek wil vir u uitnooi. Kyk na hierdie vrae. Beantwoord daardie vrae vir jouself eerlik daar in die binnekamer, daar waar dit net u en die Here is. En kyk of u waarlik op daardie plek is. Kyk waarlik dat u jouself ondersoek sodat u kosbaar, kragtig deur die Here kan gebruik word, juis in hierdie moeilike omstandighede. Kom ons kyk dan na wat hierdie vraag is vanuit hierdie gedeelte, en ons maak seker dat ons kan antwoord en dat ons kan reageer op die antwoorde wat ons dan gee, dan ook vanuit hierdie kosbare gedeelte. Die eerste vraag is wat is die rede vir die vervolging? Wat is die rede hoekom ek myself bevind in hierdie omstandighede? 1 Petrus 4 vers 15 leer vir ons, want niemand van julle moet ly as moordenaar of dief of kwaadoener of as een wat hom met die sake van 'n ander bemoei nie. Hy sê jy moenie ly oor hierdie goed wat verkeerd is nie. Nou, ons het nou al in die vorige boodskapies daaroor gepraat. Vriende, daar is omstandighede waarin jy jouself bevind wat jou eie nalatigheid is. En die Bybel sê, as jy in moeilike omstandighede is,
Vra vir jouself die vraag, hoekom is ek in hierdie omstandighede? As 'n kind van God wat die Here dien, sondig. As 'n kind van God wat die Here dien, ander mense laat struikel. En dis wat die woord hier sê, as een wat hom met die sake van 'n ander bemoei. As ek so gepla is met almal rondom my, met wat almal rondom my doen, en ek fokus nie op myself nie, dan kan ek ander mense laat struikel. En die woord sê, as jy as 'n kind van God dinge doen wat nie reg is nie, as jy jouself so bemoei met ander mense, dan moet jy straf verwag. Dis so eenvoudig soos dit. As God dit ongestraf laat, is hy nie 'n getroue vader nie. My liewe vriende, dit is een ding wat ons as kinders van God teen die tyd nou al moet weet, dat Hebreërs 12 dit vir ons duidelik leer, dat God is ons vader, en omdat hy ons vader is, straf hy ons. Hy sê in Hebreërs 12, daar in vers, jy kan lees daar in die eie tyd, Hebreërs 12 vanaf vers 5, daar oor hoe die Here sy kinders straf, maar hy sê daar in vers 6, want die Here tugtig hom wat hy lief het, en hy kastig elke seun wat hy aanneem. Hy sê in vers 8, maar as julle sonder tugtiging is, wat almal deelagtig geword het, dan is julle onegte kinders en nie seuns nie. So as jy dinge gedoen het wat nie reg is nie, moet jy gestraf word. Hy sê in vers 11, nou lyk elke tugtiging, of dit op die oomblik nie 'n saak van blydskap is nie, maar van droefheid. En hoeveel van ons voel dat die omstandighede waarin ons is, hoe kan iets goed uitkom, ons voel asof ons droewig is. Hy gaan verder, later lewer dit egter 'n vredevolle vrug van geregtigheid vir die wat daardeur geoefen is. Hy sê daarom, rig die slaphande en die verlamde knie weer op en maak reguit paaie vir julle voete, sodat wat krepel is nie uit lid raak nie, maar liewer gesond gemaak word. Jaag die vrede na met almal en die heiligmaking waarsonder niemand die Here sal sien nie. So as daar iets is in jou lewe, en as jy ietsie doen wat nie reg is met mense nie, hou op om dit te doen. Jaag vrede na. Rig die verlamde hande op en die verlamde knie en begin om die Here te dien. As daar iets is wat tussen ons en die Here staan, breek daarmee. Laat ons kan skoon kom met hom, dat ons in 'n oop verhouding met die Here kan staan. Charles Spurgeon het gesê, en ek gaan dit in Engels aanhaal, hy het gesê, God doesn't allow his children to sin successfully. Hy sê, die Here sal nie toelaat dat sy kinders suksesvol is met sonde nie. Ons kan nie, die Here moet sonde straf. So as daar iets is in ons lewens, bely dit, laat dit staan. En fokus ons aandag op hom. So die eerste ding wat ons onsself moet afvra in moeilike tye, is wat is die rede vir die vervolging? Die volgende vraag is, hoe kan ek God in die midde van hierdie vervolging verheerlik? Hoe kan ek hom verheerlik? Want alles gaan oor hom. 1 Petrus 4 vers 16, maar wanneer iemand as 'n Christen ly, moet hy hom nie skaam nie, maar God verheerlik in hierdie opsig. Die vraag wat ons onsself konstant moet afvra in moeilike tye, is word God deur hierdie optrede van my in die midde van hierdie omstandighede verheerlik? Verheerlik ek die Here in hierdie omstandighede waarin ek myself bevind? Dit wat ek doen, my optrede, dit wat ek sê, dit wat ek met ander mense deel, dit hoe ek omgaan, dit wat mense van my sien in moeilike omstandighede, word God daardeur verheerlik, want ons is hier met een doel, en dis om God te verheerlik. As mense na ons lewens kyk, in die midde van moeilike omstandighede, moet hulle nie sê, ag, hierdie mense is maar net soos al die ander mense rondom nie. Hulle is maar net soos elke ander persoon wat homself 'n Christen noem nie. As mense na ons kyk, moet hulle kan sê, waarlik, hierdie persoon se koning leef. Hierdie persoon se God is almagtig, hy is groot, dit is 'n God wat die moeite werd is om te dien. My liewe vriende, wat sien die mense raak as hulle na ons kyk? Sien hulle dat God in en deur ons lewe sterker en groter na hulle toe uitgebeeld word? Word God verheerlik in ons? Die woord leer dat ons, as ons ly vir Christus, moet ons nie skaam wees nie. En wat vir my vreeslik interessant is, is dat mense kan die simpelste goed doen en hulle skaam hulle nie. Maar wanneer ons moet opstaan vir Jesus, dan is ons skaam. Dan het ons baie keer daai onsekerheid. Moet ek dit doen? Wat gaan mense van my sê? Ons kan ons nie skaam vir Jesus nie. In alles waarin ons onsself bevind, maak nie saak hoe dit lyk nie, moet ons fokus daarop wees om God te verheerlik. Dink aan hierdie gedagte. Jesus Christus skaam hom nie vir ons nie. Die woord leer dit vir ons in Hebreërs 2 vers 11.
Want hy wat heilig maak, sowel as hulle wat geheilig word, is almal uiteen. Om hierdie rede skaam hy hom nie, om hulle broeders te noem nie. Dit is 'n geweldige gedagte. Jesus skaam hom nie om ons broeders te noem nie. Jesus is nie skaam om te sê ons is mede-erfgename saam met hom van God die Vader nie. Hy skaam hom nie vir ons nie. God skaam hom nie om ons God genoem te word nie. Hebreërs 11 vers 16, maar nou verlang hulle na 'n beter een, dit is 'n hemelse, daarom skaam God hom nie vir hulle om hulle God genoem te word nie, want hy het vir hulle 'n stad berei. Hy skaam hom nie om ons God genoem te word nie. Dink aan die gedagte van Jesus wat vir ons verneder is. As daar iemand is wat vernedering ooit deurgegaan het, was het Jesus en hy het gedoen vir ons. Hebreërs 12 vers 2, die oog gevestig op Jesus, die leidsman en voleinder van die geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdraai het, die skande verag het en aan die regterkant van die troon van God gaan sit het. Hy het die skande verag, hy's verneder, hy's gemartel vir ons, die vernedering wat hy deurgegaan het. Hy het nie omgegee om dit te doen nie, want hy het vooruitgekyk vir die vreugde wat aan hom voorgehou is, vir ons as kinders van God, wat gaan deel uitmaak aan die hemelse koninkryk. Hy was nie skaam om dit vir ons te doen nie. My liewe vriende, as God die Vader nie skaam is, om hom Vader en God vir ons te noem nie, as Jesus om nie skaam om ons broeders te noem nie, hoe kan ons skaam wees vir Jesus? Dit maak ons nie sin nie. Wys net dat ons nie besef hoe groot die offer van Jesus is nie. Ons kan ons nie skaam vir hom nie. Enigiets wat ons vir hom kan doen, moet vir ons die moeite werd wees. Dink aan die woorde van Markus 8 vers 38, want elkeen wat hom vir my en my woorde skaam in hierdie owerspelige en sondige geslag, vir hom sal die seun van die mens hom ook skaam, wanneer hy kom in die heerlikheid van sy Vader met die heilige engele. Ek wil nie hê dat die Vader hom eendag vir my moet skaam nie. Daarom maak gebruik van elke geleentheid. Daarom verheerlik God in elke geleentheid. Hierdie Markus 8, 38 is geskryf vir kinders van God om hulle te motiveer om gebruik te maak van die geleenthede op aarde. Maak gebruik daarvan. Ons het net een lewe. Ons het een geleentheid om God te verheerlik hier buitekant. Gryp dit aan. Maak nie saak waarin u jouself bevind nie. Maak nie saak hoe erg die vervolging vir u mag wees nie. Maak nie saak hoe intens dit vir u mag voel nie. Gryp daardie geleentheid aan om God te verheerlik, want waarlik al die lof en eer kom net hom alleen toe. Wys dit vir die mense. Mag dit uit ons elkeen se lewens wys. So die vraag wat ons onsself moet afvra, is hoe kan ek God in die midde van hierdie vervolging verheerlik? Die laaste vraag waar ons gaan kyk. Is my fokus op myself of op die mense wat Jesus nie ken nie? In moeilike omstandighede, as kind van God, waarop is ons fokus? En as ons moet eerlik wees, moet ons vir mekaar sê, dat die fokus is baie keer op onsself. En dis baie menslik, want ons kyk na die dinge wat rondom ons gebeur en ons raak benoud. Ons kyk dan die dinge wat gebeur en ons dink dadelik aan al die gevolge wat uit hierdie ding kan kom en hierdie ding wil ons met benoudheid beetpak, want ons weet nie wat se kant toe ons gaan gaan nie. Baie keer in moeilike omstandighede fokus ons so op onsself dat ons vergeet van die groter doel hoekom ons in daardie omstandighede is. Hoor hierdie woorde in 1 Petrus 4 vers 17 tot 18 en mag hierdie woorde ons ruk tot in ons binneste. Die woord sê, want die tyd is daar dat die oordeel moet begin by die huis van God. En as het eers by ons begin, wat sal die einde wees van die wat aan die evangelie van God ongehoorsaam is? En as die regverdige nauweliks gered word, waar sal die goddelose en die sondaar verskyn? Hy sê, as het vir ons moeilik is om deur moeilike omstandighede te gaan, dink jouself net in die mense wat nie Jesus Christus aanneem nie, hoe moeilik dit vir hulle gaan wees. Hoe erg is die straf wat op hulle lewe gaan kom? So volgende keer as ons in moeilike omstandighede is en ons wil begin benoud raak en ons self wil begin jammer kry, dink aan die mense wat nie hulle lewens met die Here regmaak nie. En gryp daardie geleentheid wat jy as kind van God het aan in daardie moeilike omstandighede om Jesus Christus aan 'n mensdom die buitekant voor te stel,
dat hulle in jou leven kan sien, dat jy is blymoedig, dat jy verheerlik God, maak nie saak wat nie. As moeilike omstandighede vir ons as Godse kinders moeilik is, dink net hoe erg gaan het wees vir diegene wat nooit al lewens met Jesus reggemaak het nie. Hoor wat leer die woord in 1 Thessalonicense 1 vers 7 tot 10. En aan julle wat verdruk word, verligting te gee, saam met ons in die openbaring van die Here Jesus, uit die hemele met sy magtige engele. So ons wat verdruk word, wat die Here Jesus ken, wat hom verheerlik, daar gaan vir ons een verligting wees in die hemele. Maar hoor wat sê hy verder in vers 8. In vuur en vlam, wanneer hy wraak uitoefen op die wat God nie ken nie, en op die wat aan die evangelie van ons Here Jesus nie gehoorsaam is nie, hulle sal as straf ondergaan, een ewige, dis nie een tydelike verdrukking soos wat ons ervaar nie. Die mense wat Jesus nie gaan aanneem nie, gaan een ewige verderf ondergaan, weg van die aangesig van die Here en van die heerlikheid van sy sterkte. Hoe vreeslik is dit nie? My liewe vriende, in moeilike omstandighede, moet net kyk na jouself en in jou moeilike omstandighede. Kyk, dink verder aan dit wat vir die mense wag, wat Jesus Christus nie gaan aanneem nie. Tye van vervolging is geleenthede wat ons het om mense aan Jesus voor te stel. Kom, ons gryp dit aan! Ek sluit af met hierdie gedagte van Handelinge 16. Dit is vir my 'n wonderlike gedeelte daai waar Paulus en Silas, waar hulle die evangelie verkondig het, langs door die koord, hulle is in die tronk gewerp, daar by die tronkbewaarder van Filippi, en dis dan die gedeelte in Handelinge 16, waar hulle die Here Jesus Christus geloof en prys het, waar hulle lofliedere gesing het tot eer van die Here in die moeilike omstandighede. En dan leer die woord vir ons daar in Handelinge 16 vers 26, dat daar aardbewing gekom het, al die kettings het van hulle afgeval, en hulle is uitgegaan. Maar dan lees ons iets baie interessant, dat die tronkbewaarder van Filippi, toe hy daar wakker word en hy sien almal is weg, toe wou hy sy eie lewe neem. Let mooi op, dit is nie die vreemde verskynsel, dit is nie die aardbewing, dit is nie die mense wat verdwyn het, wat hierdie tronkbewaarder laat dink het, hoorie, maar dalk is daar 'n lewende God nie. Wat is dit wat gemaak het, dat hy besef het daar is 'n lewende God? Paulus en Silas, wat nie weggehardloop het, die oomblik toe hulle verligting gekry het nie. Maar wat daar geblei het, hoekom? Want hulle die siel liewer gehad as hulle eie saligheid, as hulle eie vryheid, as hulle eie, nee, as daai eie bietjie verligting van die druk. Hulle fokus was reg. Hulle fokus was nie op hulle self nie. Hulle fokus was op die siel. My liewe vriend, waarop is u fokus in hierdie dag? Mag ons nie so fokus op ons self nie. Mag ons fokus op hom. Mag ons fokus op dit waarvoor ons geroep het, om mense aan Jesus Christus voor te stel. Kom ons maak gebruik van die geleenthede. My liewe vriende, wat is die rede vir die vervolging waarin jy jouself bevind? Maak seker jy weet wat daai rede is. Volgende vraag, hoe kan ek God in die midde van hierdie vervolging verheerlik? Ons is hier om God te verheerlik. En dan die laaste vraag wat elkeen van ons onsself moet afvra in hierdie tye van vervolging en van verdrukking, is my fokus op myself of op die mense wat Jesus nie ken nie? Mag elkeen van ons daardie vraag eerlik gaan beantwoord in ons binnekamer. En mag die Here 'n groot werk in ons lewens doen, dat ons kan uitgaan om Jesus Christus aan mense voor te stel. Amen. Kom ons bid saam. Hemelvader, Here, hier is nog 'n les wat ons geleer het in moeilike tye. Here, ons het in moeilike tye het ons die geleentheid om te kyk, Here, waar ons tekort skiet. Ons het geleentheid om dinge te kyk, ons het 'n geleentheid om vrae te vra. En Here, is die gebed van my hart dat U met elkeen van ons sal werk, dat ons die vrae wat ons sien duidelik in hierdie gedeelte, dat ons eerlik sal antwoord op daardie vrae en dat ons sal seker maak dat ons fokus op die regte plek is, dat ons sal seker maak dat ons die omstandighede gebruik om God te verheerlik, en dat ons sal seker maak, Here, dat ons mense vir Jesus wil bereik, dat ons fokus siele sal wees en nie onsself nie. Here, baie keer is ons skuldig, want ons kyk so na onsself, ons kyk so na ons tekortkominge, ons kyk so in die manier hoe ons verdrukking deurgaan, dat ons vergeet dat daar mense is wat 'n ewigheid gaan ingaan sonder U, sonder hoop.
Here, mag ons elkeen vandag besef, Here, ons moet alles in ons vermoë doen om daar die mense te verlos, te spaar van daar die ewige verdrukking. En ons kan dit nie doen nie. Ons kan nie die evangelie verkondig. Dis U wat die werk doen. Help ons om dit te doen en word U verheerlik. Amen. Baie dankie en seën vir die res van die week. Tot ziens.